Is jy reg vir 'n gesondheidschallenge? Die 3, maak dit 4 S'e wat ons gaan uitsny in hierdie challenge is suiker, stysel, suiwel, selfkritiek. As jy reg is om deel te neem aan 'n challenge wat jou regtig gaan druk, nê, nee, dit gaan elke liewe ding in jou laaste selfdissipline en alles gaan dit gaan druk en dit gaan regtig vir jou deurdruk. Jy gaan elke dag 'n kosdagboek moet hou en soms op die WhatsApp groep deel en dan daarmee saamgepaard gaan jy ook alles wat jy verkeerd dink oor jouself gaan ons neerskryf elke liewe dag. Ons gaan dagboek hou en ons gaan probeer om daai hele mind te reset terwyl ons jou liggaam reset. Kubai Vetnooi host hierdie challenge nie om jou te keer om te begin nie, maar om jou te wys dat as jy net begin, dan gaan jy dit deur kan druk. Ek beloof jou vandag, al wat jy nodig het is om net te sê, ek gaan ten minste probeer. Dis al wat ek wil hê. Ek verwag nie dat jy die challenge voltooi suksesvol nie. Daarvan julle gaan dit suksesvol voltooi. Ek weet eers of ek dit suksesvol gaan voltooi nie, maar ek's bereid om te probeer. Hoekom sluit ons suiwel ook uit? Want melk is gemaak vir kalfies om hulle op te vet. Dink jy regtig as jy melk en kaas en yoghurt so lekker eet, jou hormone gaan nie sleg word nie. Jou liggaam gaan goed respond op iets wat God gemaak het vir 'n kalfie om hom vol vetter te maak. Jy gaan nie gewig verloor nie. So, ons probeer om ons hormone te help en ons gaan probeer om alles reg te kry. Wat doen jy om aan te sluit? Die challenge begin die 1 Februarie. Wat kos dit jou? R100 administrasiefooi, R100 om aan te sluit. Dis dit. Daarna, as jy nie meer wil deel wees van Kubai Vetmooi nie, kan jy die groep verlaat en dis dit. Jy kan die challenge klaarmaak of net soos jy wil. Maar as jy reg is, gaan hierdie een van die lekkerste challenges wees van jou lewe. Ons gaan dit so lekker maak vir jou. Jy gaan oefeninge kry, jy gaan lekker eetplan kry met inkopieslysie, alles wat jy nodig het om hierdie eetplan te voltooi met inspirasie. Tonne inspirasie. Ons het ook 'n klinieksuster in die kliniek en ons het 'n wat jou advies kan gee en dan het ons ook 'n pastoor in die kapel. So, ons is reg vir jou. En natuurlik gaan ek dit saam met julle doen. Ek is so opgewonde hieroor. Ek kan nie wag nie. As jy in is, skryf net ek's in met jou selfoonnommer en Annemie gaan jou kontak en jou opteken. Kom ons sny daai 4 S'e uit. Net vir Februarie, kom ons kyk wat gebeur. Stysel, suiker, suiwel, selfkritiek. Ek weet jy kan dit doen. Jy is sterk genoeg om dit te kan doen.